Ons staan hierdie week so rukkie stil by die welstand van die entrepreneur. Heide Franke, kliniese neurosielkundige en ook die uitvoerende hoof van Get Frank is hier by my in die ateljee om meer oor uitbranding en emosionele gesondheid te gesels. Heide, baie welkom, is altyd lekker om jou hier te hê. Uitbranding, wat presies is dit? Die Wêreldgesondheidsorganisasie het dit ongelukkig in 2019 eers deel gemaak van gesondheidstoestande in die wêreld. So dit het 'n baie lang tyd gevat voordat dit 'n volledige term wat included geword het. En ek gaan sommer vir jou lees wat het hulle geskryf, want ek dink dit sê dit die beste en ek wil nie paraphrase sodat mense wonder of hierdie my weergawe is van wat uitbranding is nie. Hulle sê, burnout is a syndrome conceptualized as resulting from chronic workplace stress. Nou, daai drie woorde vang al klaar ons gedagtes. But that has not been successfully managed. So daar's 'n komponent van ons kan hierdie ding bestuur. It is characterized by three dimensions: feeling energy, depletion or exhaustion, increased mental distance from one's job, feelings of negativism, cynicism, and related to one's job, reduced professional efficacy. Burnout refers specifically to phenomena in the occupational context. Sure. So, hoewel ons oor die algemeen angs en stres en wat ons sal noem as responses op die wêreld beleef, is burnout baie spesifiek gebonde aan ons werkplek. En die World Health Organization het vir 'n paar jaar terug dan nou eers besluit om 'n deel te maak van mediese kondisies vir juis hierdie rede. Ja. En wat uitbranding dan behels is natuurlik 'n klomp fisiese faktore, is kognitiewe faktore en hoe dit dan spesifiek translate terug na jou werkplek toe. So kom ons praat, ek is 'n entrepreneur, nou is ek bitter besig. Nou weet ek dalk daar is 'n moontlikheid vir uitbranding. Wat is die simptome of die gevaartekens wat ek kan self sien? Want jy sê dis nou 'n bestuurbare probleem. Wat is die gevaartekens? Daar is 'n geweldige lys en ek dink die maklikste is miskien as ek jou gou deurpraat deur 'n vraelys wat ons ontwikkel het. En ek dink dit gaan dalk vir jou en vir enige iemand wat kyk 'n baie mooi idee gee. As jy vir 'n klomp van hierdie vrae ja antwoord, is die kans baie goed dat jy al 'n burn-out profiel het. Ek gaan sommer gou ons vraelys met jou deurwerk. So hier kom die vraag. Is jy oorwegend sinies en krities by jou werk? Sleep jy jouself werk toe elke dag en sukkel jy om jou mojo te vind as jy eers daar is? Is jy meer geïrriteerd, onverdraagsaam en veral ongeduldig met kollegas en ook met jou kliënte? Is jou energievlakke te laag en om konsekwent produktief te wees by die werk? Is dit vir jou moeiliker om te konsentreer? Voel jy voortdurend ontnigter oor jou werk? Gebruik jy kos, dwelmmiddels, alkohol, tuismedikasie om jou te laat beter voel? Sure. Of selfs erger om jou net glad niks te laat voel nie? Het jou slaapgewoontes verander? En sukkel jy met onverklaarbare hoofpyne, maagpyne, verteringsprobleme en allerlei fisieke klagtes? Nou, net soos wat ek met jou gesels, kan ek sien hoe jy op 'n klomp van dit begin reageer. Nou, gevaartekens, ek gaan dan elke ou 'n bietjie anders te lyk. Een ou gaan meer 'n fisieke profiel hê en 'n ander ou gaan meer in sy kopspys wees. Maar as jy hierdie vrae werk en die meeste van hulle in jou lewe is ja, ek beleef hierdie, dan is die kans goed dat jy reeds aan burn-out ly. Nou die goeie ding is die feit dat jy sê dit is bestuurbaar. So as ek 'n entrepreneur daar buite is en ek sê wel ek kan self sien dit baie van daai simptome het ek ook self en natuurlik COVID dra daartoe by. Hoe bestuur ek dit? Dis meer belangrik. Ja, eerst en ek dink dis die rede hoekom dit so lank gevat het vir die WHO om dit as 'n mediese kondisie te bestempel, is die feit dat daar is maar 'n redelike stigma aangekoppel. So as ons dink aan sinne wat ons baie keer gebruik, negatiewe sinne. Jy moet werk want jy moet eet. Jy moet eenvoudig jou kop sak en stil bly want jy moet net dankbaar wees dat jy werk het. Gedagtes soos jou werk hoef nie vir jou lekker te wees nie. Jy moet dit net doen. En daai gee daai beeld oor dat jy regtig dit nie eintlik vervulling in jou werk hoef te kry nie. So daar's 'n etiek of daar's 'n persoonlikheid by baie werkomstandighede wat net eenvoudig nie stimulerend is genoeg nie. Nou, om dit te oorkom, moet ons obviously die stigma begin breek. So daai stigma dat 'n ou wat op die einde van die dag nie produktief is nie en nie vreeslik voel asof hy deelneem of groei in sy werk nie, word gesien as die lui ou. Niemand wil die lui ou wees. So in plaas van om jou hand op te lig en te sê, ek voel regtig nie ek kom by nie, en of dit is as gevolg van my eie vermoëns of die werksomstandighede wat sleg gegroepeer is, as jy nou oor praat nie, en ek dink daaroor kom ons nou by die volgende punt. Ons moet praat hieroor om die stigma weg te vat en die veralgemening van jou werk hoef nie vir jou lekker te wees nie. Jou werk en die somme is nou baie grof gemaak, maar 'n volwasse persoon spandeer omtrent 73% van jou wakker lewe
by jou werk. Dit los vir jou 'n baie klein persentasie om ander lewenskwaliteit te gaan opbou. Ons moet praat daaroor. Ons moet kan evalueer. Jy moet met jou baas, jou spanlid, jou kollegas kan praat. Jy moet 'n hulpstelsel bou, van 'n sosiale stelsel en ander meganismes gaan soek. Daar's soveel beskikbaar aanlyn, in boeke, in gesprek met ander mense. Dan moet jy ook baie belangrik slaap. Jy moet die regte kos en eetgewoontes handhaaf. Jy moet fisiek seker maak jy is fiks. Jy moet 'n bietjie energie verbrand deur fisieke oefeninge te doen. So al die basiese goed. Maar op die einde van die dag as daar 'n kultuur by jou werkplek is wat nie die gesprek daar rondom toelaat nie, kan ons die bogenoemde nie hanteer nie. Verlof. My vernoot sê altyd vir my jy moet verlof vat. Ek vat omtrent nooit verlof nie. Hoekom dink jy is dit so moeilik vir entrepreneurs om verlof te vat en hoekom is dit so belangrik vir hulle om verlof te vat? So verlof en vakansie is twee vloekwoorde vir entrepreneurs en vir baie werknemers. En die probleem daar is dat jou verlof is so belangrik vir jou werksgesondheid as wat slaap is vir jou fisieke liggaam. As jy nie slaap nie, kan jou liggaam sekere kardinale funksies eenvoudig nie verrig nie en hy begin al die meer agteruit gaan. As jy nie die rustye vat, die wegtye van die werk af waar jou kop, jou sensoriese feedback wat jy sien, wat jy hoor, wat jy proe, weg uit jou werksomstandighede is nie, kan jy nie anders begin dink daaroor nie, kan jy nie perspektief kry nie. So om dit kort op te som, verlof en vakansie is so belangrik vir jou werksgesondheid soos wat slaap is vir jou liggaam. Get Frank, dit is iets waarmee jy op die oomblik besig is. Dis jou eie beginnerbesigheid. Kortliks vertel ons bietjie meer. Ek's baie opgewonde. Get Frank is wat ons noem 'n digital mental health tool of jou digital mental health companion. En Frank is 'n app wat 'n wonderlike mental health chatbot inbou waarmee jy kan gesels soos met 'n vriend, 'n life coach, 'n guide. Dis met normale teks, jy gebruik jou normale taal en jy gesels met Frank. Sy naam is Frank by the way. En Frank het die vermoë om met jou te engage op die vlak waar jy is. Wat se stres, wat se angs, wat se ander lewensomstandighede jy ook al kan beleef. So hy gesels met jou en hy guide jou deur 'n klomp tools wat jy kan gebruik. En dan as hy agterkom jy dalk nodig om dalk by 'n professionele persoon uit te kom, 'n sielkundige, 'n beraader, dan hoek Frank jou op met daardie beraader. Aanlyn of face-to-face, ons het 'n hele klomp meganismes daarin gebou. Die wonderlikheid van Frank is dat hy's altyd aan. Hy's altyd vir jou beskikbaar, bekostigbaar en natuurlik vry van die stigma wat met so baie van ons mental wellness gepaard gaan. Dit klink bitter opgewonde. Ek seker ons gaan nie weer in die ateljee om daaroor te gesels. Baie dankie hoor. Dankie Ivan. 'n Gesonde entrepreneur is 'n gesonde besigheid. Ons neem gou 'n kort advertensiebreek en daarna leer ons meer oor die gesonde besigheid Freedom of Movement. En dieetkundige Annika Meiburg vertel meer oor 'n gesonde dieet. Bly gerus ingeskakel. Ons is nou weer terug.